Gemeente, kom ons maak oop by Jakobus 1. Ons het begin in ons aandbijeenkomste om Jakobus deur te preek. En ons het verlede keer begin, Jakobus 1 vers 2 tot vers 8, en ons het daar so gesels gepreek oor beproevings. En vanavond staan ons stil by die volgende gedeelte, vers 9, en ons gaan tot by vers 12 gaan ons saam lees. So ons werk deur Jakobus, ons hoop om deur die hele boek te werk, hier so teen die einde van die jaar, dalk nog volgende jaar aan te gaan daarmee. Kijk wat sê die Here, hy sê, 'n gelowige wat arm is, moet hom daarin verheug dat hy sy aansien in God het. En een wat ryk is, dat hy voor God gering is, want die ryke sal vergaan soos 'n veldblom. As die son met sy gloeiende hitte opkom, verskroei dit die plante groei, die blomme val af en die pragt is daarmee heen. So sal die ryke ook tussen al sy bedrywighede deur vergaan. Gelukkig is die mens wat in versoeking standvastig bly. As hy die toets deurstaan het, sal hy as oorwinningsprys die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Dit is vanaand ons skriflesing. Net hierdie kort gedeeltetjie, Jakobus 1, en ons gaan op hierdie, of uit die af van die saak, op hierdie hele gedeelte fokus vanoggend. Nou net weer vinnig 'n herinnering aan hoekom Jakobus skryf en wie die skrywer is. Maar Jakobus, en ek wil dit uitlig vanaand, skryf hierdie brief aan Jode wat gevlug het en nou verspreid wonend is in Palestina. En daar was geweldig baie arme mense gewees, omdat hulle moes gevlug het en dan moes oorbegin het. Omtrent, of hulle reken, het ons raak gelees hierdie week, omtrent 90% van die Romeinse Ryk was arm gewees. Nou is dit so dat daar net in daai tyd ook net twee klasse was. Jy het jou ryklas gehad en armklas gehad, daar was nie ook vandag soos ons het 'n middelklas gewees nie. Hoofsaaklik maar ryk en arm. En wat Jakobus doen in hierdie gedeelte is, hy spreek 'n houding aan wat gelowiges moet hê teenoor mekaar. Hy sê, maar dink bietjie anders oor rykdom en armoede as wat die wêreld daaroor dink. En leef anders, met 'n ander verwagting. So kom ons kyk wat sê die Here oor arm en ryk gelowiges en hoe ons houding moet wees. En dit is eintlik so eenvoudig wat die Here vir ons hierso sê. Nou, kom ons kyk gou, en begin daarmee vanaand, is hoe kyk die samelewing, hoe meet die samelewing mense vandag? En dit is so dat die samelewing, as hulle na mense kyk vandag, omdat ek dink geld en rykdom en besittings hoofsaaklik ons konteks beheer, sit mense in verskillende sosio-ekonomiese klasse. Omdat die mense dan mense op grond van uiterlike dinge beoordeel, hanteer ons dan ook daai mense verskillend. So jy kyk na mense en jy sien, jy's daar, binne of meer daai inkomste klas, of jy het baie minder as ek, en ons hanteer mense dan anders. En hoe ons dit sê is, en dit is 'n ou ding, ek wil vir jou aanhaal uit Jakobus uit, wat ons bietjie later in ons reeks by gaan uitkom, sê dit. Hy sê, my broers, en jy kan daarby insluit, sisters, julle wat glo in ons Here Jesus Christus, die Here aan wie die heerlikheid behoort, moet mense nie volgens hulle uiterlike beoordeel nie. En kyk hierdie voorbeeld wat hy sê. Hy sê, sê nou daar kom in julle samekoms 'n man, en met goue ringe aan sy vingers, en met deftige klere aan, en daar kom ook 'n brandarm man, en met ou klere aan. En sê nou, julle maak 'n ophef van die man met die deftige klere, en julle sê vir hom, kom sit u hier gemaklik. Maar vir die arm man, sê julle, ga staan jy daar ander kant. Of, kom sit hier by my voete. Het julle dan nie onder mekaar onderskeid gemaak en mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel nie? En ons doen dit. Ons doen dit baie, baie keer. So om mense op grond van verkeerde oorwegings te beoordeel, bring verdeeldheid en klasseverskil in die samekomste van die gelowiges. Dit wat ons hier beleef binne ons gemeente. En dit is geweldig moeilik en ons gaan nie eens van daarop ingaan nie, om nou te sê, weet, wie is ryk en wie is arm nie. Luister wat sê die Here en wat druk vanaand op ons harte en wat 'n troos kom jy uit vir elkeen van ons. Nou kom ons kyk na die arm gelowige, of net hierdie skyfie wys, dit is presies hoe dit lyk en dis hoe die samelewing ook maak met ons as mense. Nou wat sê die Here vir die arm gelowige? Hy sê die arm gelowige, dis die persoon wat lae aansien in die samelewing het.
Omdat hy dalk nou nie het wat iemand het wat baie rykdom het nie, voel hy baie keer onbelangrik en arm en baie keer ook 'n klein selfbeeld daaroor. Nee, dis die tipe ou wat in nederige omstandighede bly. Sy status in die samelewing is nie hoog nie, hy het nie 'n hoë posisie nie. Nee. Vir hierdie gelowige sê Jakobus, maar julle moet bly wees. Hy sê verheug julle want God gee julle waarde. In God se oë is julle hoog. Nou hy sê eintlik spog, nee, Engels sê boast, spog, wees trots want julle is belangrik in God se oë. So jou houding moenie wees dit waarmee die wêreld jou meet nie. Die arme mense, moenie dit wees waarmee die wêreld jou meet nie en dat jy volgens die wêreld se standaarde laag is nie. Nee. Die Here sê kyk waar is jy? Jy was hier onder, nê. Nee, dis hoe die samelewing jou sien, maar omdat jy glo in my, is jy op 'n ander plek. Jy skuif op, jy's bietjie hoër. Heel wat hoër. Nou sê die Here ook of nou sê die Here vir ons, hoekom jy kan bly wees? Nê, nee, hoekom kan jy trots wees daarop dat jy nou 'n nuwe posisie in my het? Jy sien julle, en dit moet ons besef en ons sê dit ook vir mekaar en ons het dit al baie keer hierso gesê ook as ons met mekaar die woord verkondig hierso is dat God sien dinge anders as wat ons dit sien. Uit die aard van die saak want hy's God. Maar ons sien dit die beste toe Christus aarde toe gekom het, het hy 'n vreemde koninkryk aarde toe gebring. Een wat lynreg gestaan het met wat die samelewing in die konteks van daai tyd gedink het. Byvoorbeeld, hy sou gekom het en gesê het wie eerste is sal laaste wees, nê. Nee. Die wat nou arm is sal ryk wees. Die wat nou klein is moet groot wees, nê. Nee. Die wat eerste is sal laaste wees, nê. Nee. En so hy die hele die hele manier van dink kom omdraai. 'n Onderste bo en agterste voor wêreld het hy gebring en Here sê so jy wat arm is, jy kan bly wees want vir my is jy baie belangrik. Die boodskap vertaling gebruik hierdie belangrike woord dat ons vir God belangrik is, so mooi. So nog eens, so een van die redes is laag is die nuwe hoog by Christus. Sê en wees bly daaroor. Hy sê maar kom ons gaan verder. Hy sê vir 'n begin het 'n arm gelowige en dis hoekom hy ook om moet verheug en hoekom God sy posisie wat volgens die samelewing onthou nou die samelewing sien om hierso. En hoekom God sê maar jy's hierso. Die rede daarvoor is hy sê hierdie man het niks anders om aan vas te hou behalwe God nie, nê. Nee. Sy fokus. Hy het nie iets wat sy fokus kan wegskuif van my af nie. Sy sekuriteit omdat hy niks anders het nie, lê absoluut by die Here. En daarom is die arm gelowige vir God belangrik. En dit kom so baie in die evangelies voor. Christus self het gesê, Lukas 6 vers 20, geseend is julle wat arm is, want aan julle behoort die koninkryk van God. Nee, so arm mense se aansien in die wêreld is laag, maar by God is dit hoog. Nog 'n rede, arm gelowiges word kinders van God genoem. En verheug jou daarin, want nie net word jy kind van God genoem nie, maar ons weet ook dat jy alles sal erf wat kinders van God erf. Alles wat Christus, kom ons sê so, alles wat waar is vir Jesus Christus is ook waar vir jou wat arm is. Omdat jy seuns en dogters is, is jy by die koning en jy beteken dat jy gaan erf, ons het dit gesê. En dan die laaste een wat 'n goeie rede is hoekom gelowiges kan bly wees is omdat alles wat waar is, alles wat waar is vir Jesus Christus, nee, die feit dat hy deur God liefgehê word. Die feit dat hy alles kry wat Jesus Christus gaan kry, die feit dat Christus op aarde was, toe sê hy net soos die Vader my liefhet, het hy julle ook lief. Dis deel van hoekom jy kan bly wees as iemand wat 'n lae posisie in die samelewing het. Sê moenie jou identiteit daarin vind nie. Hier is die dinge wat belangrik is vir jou. So 'n arm gelowige is belangrik vir God. Nou jy kan vreugde vind dat sy status by God hoog is, want God is aan die kant van die luister mooi. Van die wat nederig van hart is, nê. Nee. En die wat aan God vashou en sê maar Here, jy is my redder, nê. Nee. Jy is my toekoms, jy is my hoop. En jy moet verstaan dat God nie waarde sien in dit wat
die mense waarde in sien nie. God sien nie waarde in jou status of in jou bankstate of jou bankrekening of enigiets van daai glas nie. Hy sê daai dinge is onseker, nê. En kyk bietjie, hier was so mooi so mooi spanning hierso wat gebring word tussen dit wat seker is en dit wat onseker is, tussen dit wat tydelik is en dit wat ewig is. Hy sê maar daai dinge, dis onseker nie, dis tydelik. As jy ry om jou hoop redder en verlosser maak in die moeilikheid. Goed, maar wat sê hy vir ryk gelowiges? Hoe moet jou houding wees? Die houding van 'n ryk mens en dit wat hierso staan, hy sê jy moet vreugde vind in jou nederigheid. So vir die arme mens sê hy vind vreugde in jou hoë posisie by God, nee, want God trek jou op want hy gee vir jou 'n nuwe status en 'n nuwe posisie en nuwe waarde in die lewe. Maar vir die ryk persoon sê hy vind jou vreugde, wees bly in jou nederigheid, in jou posisie voor God, in jou kindskap voor God, in die feit dat jy 'n gelowige is. Weet, ons kry baie dieselfde tipe beredenering by Paulus. En ek wil dit vir jou noem sodat jy kan sien wat Jakobus bedoel hierso. Paulus sal skryf vir die slawe. Hy sê: "Slawe, julle moet baie bly wees want julle is vry in Christus." En vir die meesters van die slawe sal hy skryf: "Julle moet baie bly wees want julle is slawe van Christus," nê? Nee, so heeltyd maak hy so en Jakobus doen dieselfde hierso. Hy sê, ryk gelowiges moet onthou om laag te buig voor God, klein te word en jou posisie voor God te onderhou. Nou die lae posisie waarvan hy gepraat word is laag omdat die wêreld sien, maar ja, dis laag. Jou posisie is die een wat assosieer met Jesus Christus wat ryk was, arm geword het sodat jy kan ryk word, nê. Dis die een wat assosieer met Christus wat alhoewel hy God was en al die rykdom in die wêreld gehad het, laag afbuk en begin voete was, nê. Dis die tipe gedrag wat daarvan verwag word. En dit word verwag ook van arm gelowiges, maar spesifiek vanaand hierso die fokus op ryk gelowiges. Nee, want dit is so. As iemand in ons samelewing baie geld het, dan is hy in die samelewing se bril hoog en word geëer vir wat hy het en hy is vol aansien en roem. Vir so 'n persoon skryf Jakobus, onthou, kom af. Kom af, want die samelewing sien jou hierso, maar kom af en erken wie jy is voor die Here. Hè, dat hy vir jou gegee het wat jy het. Want daar's 'n waarskuwing by, nê, en die waarskuwing, weet jy, toe ons hier deur gegaan het, ek hier deur gaan het hierdie week, kom ek net vir jou agter, om een of ander rede, en ek glo dit is God wat deur sy woord met ons praat, want dit is so, is hierdie tema nogals redelik baie gewees die laaste tyd, wat het gepreek word hierso. En daai waarskuwing wat sê, maar die ryk gelowige, sowel as die rykdom sal vergaan, en dan noem hy hierdie beeld in vers 11 en 12, vers 11 van die blom, 10 en 11, wat opkom, en die son kom op, of die oostewind van daai tyd kom op, en hy verlep, en dis kapoet daarmee. Jesus praat geweldig baie, gelowiges, in die Bybel oor rykdom. Ek dink is een van die meeste temas wat hy aanraak in die Bybel. Ek dink omdat hy weet wat sy groot trekpleister dit kan wees, en hoe blind dit mense kan maak, om te sê, maar moenie daarin vashou nie, dit moenie jou hoop en jou redder en jou verlosser wees nie, want dit is sinneloos. Ons het verlede week daarna gekyk, toe ons sy prediker vir mekaar hierso bemoedig het. Sê hy, dit is sinneloos. Dit is dwaas, absoluut dwaas. So die Here sê vir die ryk gelowiges, om hulle te herinner waarin hulle hoop en vreugde en sekuriteit en status en posisie moet vind. En iets daarvan in Jeremia kom baie mooi deur. Hy sê, so sê die Here, die wyse man moet nie in sy wysheid roem nie, die soldaat nie in sy krag nie. Die ryk man nie in sy rykdom nie, laat hom wat wil roem daarin roem, dat hy insig het en my ken. Ek is die Here. Ek bewys liefde, reg en geregtigheid op die aarde, want dit is wat ek wil hê, sê die Here. So, weet, roem in die Here, sê hy. So, kom af, nee, kom af. Weet jy, onthou jy wat verlede Sondag hier was, het ons gesê, rykdom is 'n gawe van God, nê. Nee. Here sê dit, Prediker 5, so mooi, nê, nee, dat die Here gee dit as 'n gawe vir iemand. Maar hy sê, ons het ook vir mekaar gesê, dit moenie belangriker raak as God nie. God moenie 'n God met jou redder en jou hoop wees, nê. Nee. Die rykdom wat God gee moet vir jou moet jy geniet, maar die verantwoordelikheid wat God saamgee met rykdom
moet jy verantwoordelik bestuur. Want dit kan vinnig verdwyn en jy moet verantwoordelik daarmee omgaan. So die ryk gelowige moet onder geen omstandighede dink. En ek dink dis dalk die klimaks hierso, veral binne geloofskonteks waarin ons onsself bevind. Jy wat sê, ek glo in Jesus Christus, of jy arm of ryk is, sê ons moet onder geen omstandighede dink as gevolg van hoe die wêreld jou sien, moet dink dat jy ook hier kan kom en op dieselfde manier hanteer word of gesien word as wat die wêreld jou sien nie. Hierso is daar nie daar's nie belangriker mense nie. God sien ons as gelyk. En dit gee nie vir jou meer status as byvoorbeeld iemand wat arm is of 'n hoër posisie nie, maar ek dink jy weet dit. So die status en die posisie wat geld gee, geld nie by God nie en daarom ook nie by die gemeente nie. Dit is wonderlik, nee, om dit so raak te sien en ek wil vir jy vertel wat gebeur het vanmiddag. Ek sit en bid en vir die Here om dit te lei wat vanaand hier gebeur en in my gebed deur dink ek en praat ek dit deur wat ons met mekaar wil deel vanaand en jy's hierdie gedagte en ons gaan volgende sonoggend daaraan aanraak oor hierdie idee van mure. En die Christus het juis toe hy aarde toe gekom het, die muur wat daar was tussen byvoorbeeld ryk en arm of tussen verskillende volke, tale en nasies, het hy kom afbreek. So as jy dink soos wat die wêreld dit wil hê, dan bou jy weer daai muur op en Christus het juis gekom om dit af te breek. So hoekom kan die ryk gelowige bly wees? Nee, in sy nederige posisie, nee, die nuwe vertaling praat van gering, ou vertaling ook gering, in jou klein word posisie voor Here. Hoekom? Kom ons kyk daarna. In die eerste plek, my liewe gelowiges, sê die Here, omdat jy met 'n geloofsbril na rykdom kyk, wat God jou gegee het, is jy dankbaar en is jy nie meer angstig om dit te behou of ten alle koste te verkry nie. Want in Christus het jy geleer nou, het jy 'n nuwe perspektief gekry oor materiële besittings en jy het 'n nuwe evaluasie oor aardse besittings. Tweede ene wat ons hierso wil noem vir mekaar is, jy kan baie dankbaar wees dat die Gees jou, en spesifiek die Gees, jou die vermoë gegee het om te weet waar ware vreugde en waar ware rykdom lê in hierdie lewe. Derde een is, ons kan vreugde vind en bly wees dat die Here ons wys waar ware vreugde is, maar ons ook tot die besef gebring het dat materiële rykdom vergaan, nê. Blom wat opkom en weer verdwyn, 'n damp wat kom en net weer vandag verdamp, nê. Wees dankbaar teenoor die Here dat hy jou daai besef gegee het ten minste. En dan die laaste ene is ons kan vreugde vind en laag buig voor die Here, want jy's 'n kind. En op dieselfde manier as wat 'n arm gelowige 'n kind is, is jy 'n kind van die Here. En dit is waarin jy roem. En dit beteken ook dat jou rykdom lê in die erfenis wat jy gekry het, toe jy deel geword het van Jesus Christus. 1 Petrus 1 sê, nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En jy kry dit. As jy bely dat Jesus die Here is, kry jy dit. So, om ons nederige skets weer vanaand net hier so by te kry, hoe lyk dit dan? Nee, die Here sê, jy wat arm is, verheug jou, want jy's op. God gee vir jou 'n hoër posisie by hom, die enigste, grootste, nee, Engels sê ultimate posisie. En vir die ryk persoon sê hy, word klein in jou kind wees by die Here, in jou nederigheid, in jou dit is hoe ek wil hê jy jou vreugde en jou hoop moet kry. Maar gemeente vers 12, ons het dit gelees en ek lees dit weer vir jy. Gelukkig is die mens wat in versoeking standvastig bly. Want as jy die toets deurstaan het, sal jy die oorwinningsprys behaal. Kom ons vat gou vir 'n oomblik rykdom en pas dit toe op vers 12 wat sê van versoekings. En dan wil ek vir jou vanaand waarsku of jy nou glo jy's 'n ryk gelowige of 'n arm gelowige, lê die versoeking vir al twee van hierdie partye diep ingesluit in vers 12. En kom ek verduidelik vir jou.
Rykdom, soos ons gehoor het, kan 'n versoeking wees en ons weet dit, ons het dit nou al baie gesê verlede week ook, kan 'n versoeking wees dat jou aandag deur rykdom afgetrek word en alles wat daarmee saam afgetrek word, né? Dit gaan nie net rykdom, dit gaan oor besittings en al daai goeders. Maar vir die arm man, die arm gelowige, kan 'n versoeking wees dat jy alles in die stryd werp om dit te verkry. In albei gevalle of jy ryk of arm is, is rykdom in jou versuur. En kan die teenwoordigheid van rykdom of die afwesigheid van rykdom jou fokus afhaal van God af. En dan begin jy wêrelds dink. Dan is jy dan jy 'n dubbele gedagtegang oor die lewe, nê, en dan sê jy God mos kan nie vir God en vir Mammon tegelyk dien nie. Maar hoor mooi, dit sê nie jy mag nie hard werk nie. Dit sê nie die Here wil nie hê jy moet woeker met jou talente nie. Dit sê nie jy hoef nie meer geld te maak nie, dit moet net nie jou hoop en fokus en jou redder wees nie. Dit moenie jou lewe beheer om dit of alle koste te verkry nie of dit hê sodat dit jou lewe beheer en dit jou aandag aftrek van God af nie. So 'n mooi mooi waarskuwing wat Jakobus hierso vir ons deurgee. Is 'n samelewing waarin dit wat ons nou oor praat vanaand 'n baie groot rol speel. Maar daar's 'n klomp dinge in hierdie lewe wat ons aandag kan aftrek van God af. Nee, dit wat ons gesê het in die nagemaakte gode reeks, wat in jou godplek kan kom. Maar hier is die oproep vanaand en ek dink dis dalk baie eenvoudig. Maar as jy vanaand hierso sit en jy sê ek glo in Jesus Christus as my verlosser, dan wil die Here hê dat jy ook dan jou identiteit en jou status in hom kry. God wil hê dat jou fokus en jou strewe hy moet daai rede vir bestaan, jou rede vir beweeg wees en niks anders nie. So vir hom is jou bankbalans of posisie nie belangrik nie, maar jou hart. En daarom moet dit ook ons manier wees hoe ons na ander gelowiges kyk. En dit ook die manier hoe ons die samelewing kan begin verander. Daar waar jy werk, daar waar jy woon, oor hoe ons na mekaar kyk. In terme van arm en ryk. Mense, dit is wat ek glo Jakobus vir ons wil sê en vir ons as gemeente wil sê en kom ons stop hier vanaand en volgende keer gaan ons aan en ons praat oor versoekings, nee, oor sonde en versoeking. Maar dit is eers volgende keer as ons weer sonoggend by mekaar is. Dan gesels ons daaroor. Amen. Kom ons sê dankie vir die Here. Ons almagtige God en hemelse Vader. Here, as ons vanaand die as gelowiges weer saam is, dan besef ons hoe bevoorreg ons is om 'n nuwe identiteit te hê omdat Christus vir ons gesterf het. Here, en dit bring ons ook hier by mekaar. En dit is ons fokus. U is ons hoop. U is die versuur wat ingestel is op U. Here, want U is blywend. U is die enigste een wat van gister, vandag en môre bestaan het, nou bestaan en sal bestaan. Vader, en vanaand kom U deur die Gees na ons toe en kom herinner ons net weer waarin ons status moet vind. Here, en nie net hoe ons onsself moet sien by U nie, maar ook hoe ons ander mense moet sien. As gelyke voor die Here. Here, dalk is daar in van ons harte, van ons wat vanaand hierso sit, dalk juist dit van wat Jakobus 2 van gepraat het, dat ons mense verskillend hanteer op grond van die verskillende klasse waarin ons mense sit. Here, dat U so eenvoudig vanaand net vir ons kom herinner dat U ons Here is en dat ons gelyk is. Here, ons sien uit ook om 'n nuwe hemel in te gaan waar dit jy so gaan wees, waar die van nie net gelowig is nie, maar almal wat by mekaar is, Vader, wat U naam aanroep, wat by U is, daai gelykheid sal beleef en dat ons hierdie druk van die wêreld wat dit op ons sit oor hoe ons na mekaar moet kyk, dat dit nie meer daar sal wees nie. En dat ons vry kan wees ook van daai druk wat elke dag ons lewe oorheers. Wat vir ons sê ons moet meer hê en hoe belangrik dit is om die regte dinge te hê. En Vader, as daar vanaand mense ook hierso sit, bid ons dat as daar van ons is wat hier sit wat ons hoop juis op dit stel, op rykdom en besittings, dan ons vanaand is ons weer herinner net daaraan, dat hoe vinnig dit verbygaan, hoe vinnig ons dit kan verloor,
En dat ons self dan verlore gaan as ons nie ons hoop daarop stel dat U ons verlosser is nie. As ons net kan bely vanaand weer, Vader, as U ons net kan dwing weer om te sê, ons glo in Jesus Christus en in niks anders nie. En dat alles wat bykom, gawe of geskenk van U is, en dat ons 'n verantwoordelikheid het daarmee. Heer, dan sê ons vir U dankie, dat U daai wete, hierdie Gees in ons harte ingedruk het vanaand. Mag ons met dit leef hierdie week, om ook te probeer, Here, om na ander mense te kyk, en nie onderskeid te tref nie. Dat ons allemaal sal sien as beeld van God, want U het ons allemaal geskape as die beeld van God, of ons nou wit, of swart, of bruin, maak nie saak wat die kleer het is nie, of ons Afrikaans, Engels, Khoisa, of Zulu praat, Here, of ons Westers dink, en of Oosters dink, en of met die Afrika mentaliteit dink, ons is na die beeld van U geskape, en mag ons mense so raak sien. Dankie dat U die mure kom afbreek het. Mag ons deel hê om daai baksteen elke dag een baksteen af te haal van daai mure wat ons so lief is om te bou in hierdie samelewing. Ons bid dit en ons vra dit alles in die naam van ons verlosser Jesus Christus alleen. Amen.